nou wat? Daar's 'n probleem met klein Alexander se oor. Vertel vir ons. Alexander is gebore met microtia atresia wat basies beteken dat hy nie 'n oorskulp of 'n middeloor nie. Wat obviously nou beteken dat hy kan nie hoor soos met die ander oor nie. Het ons hom nou die laaste keer getoets het, het hy maar 26% gehoor gehad in die oor. En jy weet, dit gaan ook maar net af en af. En ons het hom nou vir sy spraakevaluasie gehad en jy weet, hy is agter vir sy ouderdom en obviously, jy weet, dit gaan hom op die einde van die dag beïnvloed by die skool, jy weet, as hy nou met grootskool toe gaan. So ons grootste hoop was dat hy dit kan kry voordat hy met laerskool toe gaan. Jy weet, hy het al baie keer vir my gesê, jy weet, kan ons nie maar daai oor afsny nie, want is lelik of dit lyk nie soos aan 'n maatjie se nie. Ek dink dit is 'n maklike pad nie, maar jy weet, at least is daar uitkomste en jy weet op die einde van die dag sal ons graag wil hê moet hy ook die rekonstruksie van die oor hê wat hy kan kry as hy 8 jaar oud is. So stap 1 is nou binne in die skedel gaan daar nou iets moet gebeur. Wat gaan hulle doen? So hulle gaan 'n bone bridge in sy skedel inplant. Nou die bone bridge lei basies geleid van die beendigtheid van jou skedel af, so hy transfer al die geleid wat jy hoor na daai apparaat toe. So. En jy het nou die geleentheid, daar is 'n dokter van Duitsland af hier wat hierdie tipe van operasie kan doen. Jy mediese fonds help baie, maar die mediese help nie heeltemal nie. Ja. Daar's altyd uitstaande. Ja, gelukkig het ons 'n mediese fonds en jy weet hulle betaal omtrent so R193,000 van die implanting. Maar daar is ongelukkige bybetaling wat ons self aan die maatskappy moet doen wat die Bainbridge verskaf. So dis R8,800. En ja, omdat ons so vinnig gehoor het, jy weet, dit is nou sulke tyd, jy weet, het die mense regtig, jy weet, ons het gedink eers hier as hy 8 jaar oud is, so jy weet, die mense het gedink, ag, jy het nog baie tyd om te spaar en wat ook al. Nou soos ek het nou verstaan, dis soos nou, nê? Dis is nou, dis is in hierdie week. En dit is nou die hele punt om nou hierdie seentjie se geleentheid om te kan hoor oor so 'n bedragie geld te laat verbygaan. Kan mos nie werk nie. Nou wat het julle vir Alexander gesê? Wat het julle gesê moet nou gebeur? Wel, hy weet, hy moet sy nuwe oortjie, hy praat van sy nuwe oortjie en ek dink vir hom gaan dit maar oor die ding van, jy weet, laat hy kan hoor. Jy weet, ons het daaronder sit, sê ek vir hom, kan jy hoor hoe Marian praat op die radio dan sê hy nie, hy kan nie hoor. Nie. Alexander, die vraag is natuurlijk nou of jy wil hoor hoe oor Marian praat. Wil jy hoor as ek praat? Nee. Ja, hy wil nie vir jou luister nie. Maar jy wil hê ons moet nou daai oortjie van jou fix, nê, Alexander? Ja. Dit moet nou gebeur. Nou hier by ons mams is Ronel van Heerden, our dear friends at Unique Health and Beauty. Good morning, Ronel. Welcome. Thank you very much. It's an honor to be here this morning. Liane and Gerrit, as a mother myself, I can just imagine the struggle that you must go through every day. And I think it's amazing that we are able to make a difference at Unique. For us, it's all about creating life-changing opportunities. And we understand that you just said that the operation is going to cost you 8,000 rand, that you need to pay extra. Well, we are going to pay that for you, but that's not all. We're also going to give you a further 7,000 rand, so it's a total of 15,000 rand, because there might be other expenses that you might not be aware of. So for us, it's a big privilege, and we wish you all the luck. Thank you so much. Thank you. So jy kan nou letterlik daai dokter nou maar bel en vir hom sê, dit gebeur. Dit is 'n realiteit. En nou kan het gedien word, jy sien. Ja, groot berg van ons kouwers. Baie dankie, julle. Ons waardeer het verskrikkelijk baie. Baie, baie dankie. Baie dankie. On Jacaranda FM. The thing that really matters is for someone to hear.